Ek in die AgriMag span kuier hier so by Trailord SA. Ek praat met Abrie. Abrie, al die pad van Bloemfontein af. Bloemfontein geleë in Estuar waar ons fabriek en ons kantoor is. Daar word alles begin. Ja. Vandag is ons hier so by NAMPO op stalletjie G9 en G19 waar ons bietjie ons trokke kom uitstalleer van 'n 20 cube side-tipper tot 'n 50 cube. Ons 20 cube side-tipper wat spesiaal gebou is net vir mangaanry. En dan is ons oorgaan na ons 45 cube met die Hardox bin. Vertel ons bietjie van die Hardox. Ja, Hardox is 'n Sweedse staal wat ons invoer, wat ons spesiaal gebruik omdat hy 'n 3 mm plaat is. Hy is bietjie robust, so jy kan lekker jou steenkool en jou sand en goed binne hom lê. En as ons oorgaan na ons 50 cube toe, dit is 'n Domex, ook van Swede af, Domex, maar ons 50 cube is nou net gebou vir graan, want hy het 'n 2.5 mm plaat, wat hy gebruik word, ja. Hoor jy so, maar dit is 'n groot verskeidenheid wat julle hier so het. Alles de kool vervaardig. Alles word uit bloem uit, speciaal vir een kliënt, volgens die kliënt specificaties, as de kliënt kies, as de van een hendre tot een, jy noem het, enige as wat die kliënt wil hê, lifting axles, tire pilot is maar net jou constant air, so jou driver het nie nodig om die hele tyd die bande te pomp nie, jy weet jou drukking op jou bande is altyd 100% reg, en dat jou driver kan maar net aangaan. Dan as ons van die side-tippers af gaan, doen ons grindlings ook, ons doen beeswaens. Dis het gesien die beeswaens, mooi op skou hier. Daar het ons 'n double deck wat ons nou op display het, maar ons bou 'n 10 hok en 'n 8 hok, ons het selfs 'n 3 as ook, wat so die kliënte kan lekker beeskaap, enigiets met hom. Enigiets daai. Gewig wat hy kan dra? As jy kyk na die beeswaens, jy gaan so hier by 35 ton kan gaan, so as jou bees so 230 kg weeg, gaan jy omtrent so 160 bees kan laai op ons waan. Yes, jy gaan nie een probleem met daarmee. Nee, wat? Nee, julle produk is kwaliteit en die voordeel is ook, julle kom met soveel markkennis, julle sal so lang kan bestaan, dat julle regtig die produkte gevorm het rondom waarna die spesifieke mark op soek na is. Dit is die groot ding en die kliënte kom elke keer terug, 'n kliënt wat vir die eerste keer 'n wa gekoop het en hom getoets het, hy kom weer terug en hy kom bestel weer 'n tweede en 'n derde wa by ons. Dis lekker, dan weet jy ook, jy produk is reg, julle dienslewering is reg. Ons het ook 'n gedeelte in Bloemfontein wat help met enige reparasie, so as hy is die kleins is, ons kan nog steeds die naverkope diens ook hanteer. Dis hier laat ons die wa aan jou verkoop en daar is jy op jou eie nie, ons het 'n naverkope diens met 'n naverkope span wat help om seker te maak die wiele bly op die pad. Nee, dis duidelik, julle span is hier so, ons het nou lekker gelag en gekuier. Ek moet vir julle sê, julle het regtig moeite gedoen met die staanplek en natuurlik by Bloemfontein, julle kontak besonderhede, alles is in elk geval op die webtuiste. Dit is op die webtuiste, trailord.com, daar is al die inligting wat die mense soek. Ons het 'n paar foto's ook daar, as hulle wil gaan kyk na waens en gewigte. Alles is op die website, kontaknommers, hulle kan vir my of vir Wimpie kontak. Ons is altyd beskikbaar enige tyd van die dag. Hoor hierso, Abrie, dit was vreeslik lekker geweest. Dankie vir julle tyd. Dankie vir julle. Ons gaan 'n bietjie rondhang en hierso by julle verder lag en lekker kuier. Ons maak so. Asse. Baie dankie. Dankie. Lekker dag.